Okay. Ek het nie nou regtig tyd vir hierdie hele unboxing ding nie, maar ek is mos nou 'n influencer, so ons sal dit vinnig doen. Watch. Ah, daar lê nog een. Ek het 'n groot doos om te unbox. Hier is nog iets. En nog een. En nog een. En nog. En nog. Maar kom ons gaan vir dit wat die belangrikste is, want ek is op pad Macau toe vir die Macau Grand Prix en ek moes al op pad gewees het. Maar ek het nog die Grand Prix kaartjies het nog nie deliver nie. So hopelik in een van hierdie dosies kry ons die Grand Prix kaartjie, want ek het nie 'n klou wat al hierdie goed is nie. Ek weet wat die is, dis my nuwe tas. Wat? Wat? Wat is dit? Sodium bicarbonate. Ja, ek was nou weer op een of ander stadium het ek nou weer gedink dit is 'n goeie idee om dit te koop. Vir een of ander rede het ek dit. Wag, ek gaan net my skaartjie kry. Nee, hardloop met die skaar nie, sien ek hou hom reg vas. Ek moet eintlik op 'n kussing sit. Dis 'n bietjie koud op hierdie vloer. Okay. Ons moet vinnig beweeg, ons moet vinnig beweeg, want dinge moet gedoen word. Ek moet oor 'n uur op pad wees. Dit is vreeslik warm hier binne. Laat ek net die aircon aansit. Wat sal dit wees? Ah, dit kan net lipwys wees, want ek het mos 'n obsessie met lipgloss en alles wat lip is. Tada! Sephora of wat ook al die naam is. Dit lyk nogal lekker, lyk lekker vet. Lyk asof my lippe baie daarvan gaan hou. Dis nou as mens dit oop kry, nee, dit sal ook lekker wees. Ooh. Dit ruik baie lekker. Soos jy weet mos, soos jy 'n kind was het jy gedink jy kan lippies eet, veral daai groen spearmint lippies. Dit is omtrent so. Oeh, ek moet uit hierdie warm werksklere uitkom. Okay. Doos nommer 2 of nommer 3. Ek kap hom sommer hier van die kant af. Ek moet mos elegant lyk as ek dit doen. Sorry, laat ek dit rustig doen, soos hulle op die TV dit doen. 'n Skoen. Actually nie 'n bad skoen nie hoor. Hy's mooi. Maar ek draai hom gou aan. Tada! Gee, hy's nice. Not a bad choice. Okay. Doos nommer 3. Altyd vol verrassings. Ek het regtig geen idee wat dit is nie. Dalk is dit ook bicarbonate. Oh, dis mooi. Dis 'n simpel geel pen wat ek ook seker gedink het ek het nodig op een of ander stadium. Maar die en twee lelike pink penne wat ek ook seker gedink het is vreeslik oulik. Dit het ek definitief bestel. Want dit het honde op en ek het seker gedink ek gaan dit vir iemand gee as geskenke. Ek het gesien honde en toe koop ek dit. Okay. Kom ons hoop dis die kaartjies. Kom ons hoop dis die kaartjies, want anders het ek 'n probleem. O, Griet, waar is die kaartjies? Nee, dis sy kouse. Hier is nog een. Dit is 'n probleem as die kaartjies nie is nie. Wat het nou hier gebeur? Hoekom? Hoekom sou ek dit koop? Dit was seker weer 'n massa hysterie. Of 'n, wat het ek laas dit genoem toe ek daai 900 handsakke gekoop het per ongeluk? 'n Glitch in the system. Hoorie, maar die probleem is die kaartjies is nie nie. Ek kan nie Macau toe gaan as ek nie die kaartjies het nie. Dit is 'n probleem. Maar ek het Hierdie ene. My lippe brand nou van daai goed wat ek opgesit het. Dis nogal lekker. Dis bietjie weird. Hoorie, ek kort daai kaartjies. Hoe gaan ek Grand Prix toe gaan as die kaartjies nie gekom het nie? Waar stuur mense in elk geval fisiese kaartjies in die pos in vandag se moderne dag? Hierdie is die tas wat ek gekoop het waaroor ek al klaar spyt is dat ek nie die rooie gevat het nie. Ek het gegaan vir grys want ek het gedink al my ander tasse is grys al vir 'n lang tyd. So toe gaan ek weer vir nog 'n gryse. Want die laaste keer wat ek van Suid-Afrika gevlieg het, het hulle my tas vernietig. Ek kan na 20 lande toe gaan en my tas is fyn. Gaan een keer Suid-Afrika toe, dan is jou tas vernietig. Toe koop ek nou hierdie tas aanlyn, nadat ek so lank gekyk het, rooi of grys, rooi of grys, rooi of grys, toe gaan ek vir grys. Maar moet my nou nie vra, hoe gaan ek die tas? Ek weet nie. Ek weet darm ook nou nie. As ek nou kat gehad het, het die kat in die tas gespeel, soos daai advertensies, the best things in life are free, of you can't buy the small things. Daar was so 'n advertensie op 'n stadium op die televisie. Oh. My nuwe hand luggage. Ek hou van Samsonite want dit is baie lig. So daar kan jy nou sien Samsonite. Dit is is nou nie so lig nie. Ek sien hy's 'n bietjie smaller as my ander hand luggage, maar hy het definitief meer spasie as jy hom nou in sy breedte vat. Vreeslik baie frilletjies en fralletjies hier binne. Ek hou nie van so baie frilletjies en fralletjies nie. Ek like 'n tas. Moet net 'n tas wees, maar okay. Ek sal nou maar gewoond moet raak aan my nuwe Samsonite wat so vol goedertjies is. Ek kan nie sê ek love hierdie tas nie, hoor. Ek het ook nie die prys gelove nie. Ek maar daai goed op my lippe rooi. Omdat dit se brand. Okay. Dit was my volgende unboxing, maar tussen al hierdie goeders het ek nie die kaartjies nie, en die kaartjies is die belangrikste.